Goeiedag, dit is Steven Davids hier en in die video wil ek net met jou gesels oor die mense gemoedstoestand tydens die herstelproses. Dit is nou my 7de week na die operasie, knievervang operasie. Ek gaan aan vir my 8ste week. Die rede waarom ek lê is maar net ek maak die video terwyl ek lê van my swelsel van my knie. So daar's niks eintlik 'n dramatiese rede nie. Ek moet eerlik sê dat mense gemoedstoestand, my gemoedstoestand althans, was, as jy na party video's kyk, dan sê mense so, "Ooh, they're happy, it's one, and now my second week, and my fifth week, and now what." Dit is regtig 'n lieg. Dit is 'n lieg. My gemoedstoestand is op en af gewees. Veral die eerste 3-4 weke. Dit is 'n moeilike tyd gewees. Die eerste 3 weke veral. 3-4 weke. Dit is op en af. Jy's hoog en jy's laag. Jy voel diep te neergedruk. En kom ek sê, die redes daaraan verbonde, as miskien 3 redes. Die eerste rede is, ek is baie onafhanklike mens, soos jy ook seker is. En skielik kan jy nie meer so alles doen, so vinnig doen, soos jy self wou gedoen het. Jy kan nie net iets gaan haal, jy selfoon gaan haal, jy kan nie net gaan buk soos jy wil nie, jy kan nie net in enige plek instap, jy het jou kieries, maar dit is 'n proses, om op te staan as jy gesit het, en dit is nie so maklik nie. So, jy kan nie kar ry noodwendig nie, jy kan nie swaar goed optel nie, want jy mag het nie optel nie. Jy kan nie skuif nie, as jy iets geskuif wil hê, 'n sitplek of 'n groot ding, 'n swaar sit, dan jy kan nie goed self doen, so jy is baie afhanklik van mense, en dis een van die groot redes waarom jy so gefrustreerd raak, en waar jy so af en te neergedruk raak. En dan die tweede rede is, wat ek ervaar het is, kyk, die herstelproses is, jy moet elke dag aan begin by dag 0. As jy jou voet miskien 90 grade die dag gestrek het, moenie dink die volgende dag, of 110 grade, jy gaan weer by 110 grade begin, nie. Jy moet stadig gaan amper daar by 0 grade begin, stadig jou opwarm en begin. En dan nie, die 4de en die 5de dag dieselfde, dis nie net, daar het jy gestop by die punt, en nou gaan jy die volgende dag verder, nie, of jou fiets gery, jy moet weer begin stadig opbou. En as 'n mens dit besef nie, dan raak jy nogal gefrustreerd. Jy moet besef dat elke dag moet jy amper nuut begin van niks af. Dan neem ons saam is hier by mense been. Ek het een dag so amper, jy voel amper moedeloos, want jy nou die dag so lekker gevorder, en dan net hier bo jou knie skuif. Net hier bo jou knie skuif. Dan voel dit amper, dit trek so saam. Op as hoop trek jou spiere so saam. En asof gister was dit so lekker los gewees, kon jy gebuig het, en vandag kan jy amper niks doen. So, dit is goed wat 'n mens gefrustreerd maak. En dan daarmee saam is die feit dat 'n mens baie keer maar bekommerd is, jong, hoe gaan my been aangroei, hoe groei my goed aan, is ek reg? En jy sien, in die hospitaal is ons mos 'n groep mense, en dan sien jy die ene ingekom, want sy bene so skeef aangegroei, die ander antie Jenny, ja, bene so amper so K aangegroei, so sê sy nou, verskoon my toe, sê sy, as jou been soos 'n K lyk, dit is so 'n kakkerige operasie, sê die antie. Maar nou is jy bekommerd, jong, as die been reg, wat gaan die aan, so die goed, dit maak dat jy op en af beweeg. Ek het my eerste reg gekom hier van die 3de, 4de week af. 3de, 4de week. En die rede waarom ek reg gekom het meer is, ek het meer begin van die 4de week af, stadig, al van my kurke af beweeg. Jy raak meer onafhanklik, ek kon meer my voertuig ry, ek kon meer dinge doen vir myself, en veral hier rondom my 6de week, dan voel jy baie positief, en ek kon shower op my eie, ek kon meer dinge op my eie doen. Ek is nog nie perfek nie, maar dinge gaan beter, en hoe meer dinge ek kon doen vir myself, hoe beter het dit gegaan. Dis die een ding.
Beterskap het ook daarmee saamgegaan. Ek het ook vasgehou aan die geloof, dat die God wat my, mens moet 'n geloofsanker ook hê. Die eerste ding is, beter gaan beter die tweede ding wat daarmee saamgaan, die albei gaan maar saamgaan. As 'n mens moet 'n geloofsanker hê, ek het my geloofsanker hê, die God wat my gehelp het met die operasie, want ek het 'n hoë risiko operasie gehad, hy gaan my help ook om deur te kom. Die is die God van die operasie, is die God van die herstel. Hy sal my nie nou in die steek laat nie, ek gaan gesond word, so en ek sal beter geraak. So die twee dingetjies het my baie deurgedra. En ek vertrou dat jy ook in jou geestesreis, want dit is maar 'n reis, geestesreis van herstel, dat die gedagtetjies jou help. Thank you very much for watching this video. We love constructive comments and criticism. Please like and share this video and please subscribe.